Goeiemôre aan die almal en kom ons begin met ons verrigting met 'n gebed. Ons dierbare Hemelse Vader, ons is so bly en dankbaar dat wanneer ons by 'n geleentheid en 'n diens soos hierdie saamkom, dat ons nie hier is omdat ons met menslike insig of wysheid moet probeer om 'n familie wat 'n geliefde aan die dood afgegee het te troos nie, maar dat ons weet die groot trooster, die Heilige Gees, is saam met ons hier vandag. En dis eintlik U, Here, wat die trooswerk doen, U wat die berusting bring, U wat die tevredenheid gee. Maar my gebed is net dat wanneer ons sal terugdink aan hierdie Saterdagoggend, die 30ste Januarie, aan hierdie diens wat ons gehou het vir Hannes Grindling, dat ons een ding sal onthou, dit was 'n oggend toe ons bewus was van die teenwoordigheid van die Here. My gebed is uit my hart uit vir oggend, Here, dat U van Hannetjie af, reg deur die kinders, kleinkinders, familie, vriende, hulle wat ingeskakel is vir oggend nie hier kan wees as gevolg van die COVID-inperkings nie, elkeen saam met ons vandag sal beleef, maar ons is eintlik hier om oorwinning oor die dood te vier. Ons is saam in U naam en ons dankie daarvoor. Amen. Nou, ek wil myself net graag aan die bekend stel, my naam is Tersius en ek is die pastoor hier van AGS Herlewingsentrum Gemeente en dis vir my 'n onbenedigingswaardige voorreg om hierdie diens vandag te kan lei. U weet, is baie interessant as 'n mens veral nou in die COVID-tyd word ons baie blootgestel aan die dood. En dis baie interessant wanneer 'n familie jou kom sien oor 'n begrafnis, dan neem jy soms baie dinge baie vinnig waar. Maar hier, toe die familie my kom sien het, het ek onmiddellik besef, in die eerste plek, dis mense met vrede in hulle eie harte, en in die tweede plek, hier was baie liefde in die familie, en jy weet onmiddellik, as jy dit besef, dan besef jy, ja, jy het te doen met gelowige mense, alhoewel hulle verlies beleef, is daar by hulle 'n sekerheid en 'n oorwinning in hulle harte, oor wat met hulle geliefde gebeur het. Ons is bewus daarvan dat baie mense aanlyn kyk en mag u ook saam met ons vandag beleef wat ons hier beleef, dat die Here met ons is. Ons is nou maar eenvoudig, ek wil sê as mensdom, in hierdie COVID-tyd baie meer bewus van die dood en van die broosheid van 'n mens. Jy weet wat een oomblik nog niks bekeer nie en die volgende oomblik hoor hy COVID en dan sien jy hom nie weer nie en as jy weer hoor dan is daar maar net 'n oproep. Hy het dit nie gemaak nie. Baie, baie swaar vir mense om in die COVID-tyd 'n geliefde aan die dood af te gee. Maar juist daarom vind ek ook by ons medegelowiges 'n groter deernis en nie sommer net 'n vinnige jammer om te hoor nie, maar opregte meegevoel. Want ons besef, ons almal is nou deel van hierdie groot stuk gebrokenheid. Maar ek lees graag vir julle wat hier geskryf staan in die begrafnisbriefie. Op Vrydag 22 Januarie 2021 het Hannes Grindling stil heen gegaan na die plek wat Jesus vir hom voorberei het. Die stryd is gestry en hy het die oorwinnaarskroon behaal en het nou 'n nuwe lewe by God, sy hemelse Vader. Sy lewe was soos die van 'n koningskind met 'n hart van goud en 'n hand wat altyd oop was om te gee en wat min wou neem. Ons troos is in Jesus wat hom veilig in sy arms hou totdat ons mekaar weer ontmoet daar waar Jesus vir hom 'n plek voorberei het. Hannes se heengaan word die betreur deur sy vrou, kinders, kleinkinders, familie en vriende.
Nou ja, toe ek so lees hier van die oop hand, toe dink ek hy was in lewe en in beroep een skoolhoof gewees, Kudoskop, nee. En in daardie jare wat hulle nog skoolhoofde gewees het, was hulle hand baie keer ook toe gewees, maar dan was daar 'n lat in die hand. Hulle het nog 'n bietjie pak uitgedeel. So, maar ek besef net, dat hy het eintlik baie mense se lewe geraak. En dis 'n verlies vir hierdie kant en vir familie, maar dis 'n wins vir die Here en vir die hemel. En my gebed is dat julle vanoggend uit hierdie spesiale lied wat die familie gekies het, die Engelse bewoording is Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. Dis klare getuienis dat hierdie familie vanmôre kom sê dat ons dank God vir sy genade in ons lewe. Maar hulle het gevra vir die Afrikaanse weergawe. En u is vreeslik welkom net so waar ons sit om op 'n manier saam te sing of net daarna te luister en toe te laat dat die woorde weer tot jou gees spreek vanmôre. Hierdie groot lied van die kerk wat geskryf is vir ons tot seën. Kom ons luister daarna. Baie dankie. De onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore seun, Oh.
Dis wonderlik, jy moet rustyd neem hierdie pragtige blaadjie wat hier saamgestel is en die pragtige briefies daar agter. Ek gaan dit nou nie vandag hier lees nie, maar gaan neem 'n bietjie tyd en lees dit en sien wat is daar geskryf dan. Sien jy ook wat was die verhouding en die gesindheid gewees tussen hierdie mense? Nou elke familie het die voorreg dink ek om wanneer hulle 'n afskeidsdiens vir 'n geliefde gee alle voorkeure daarvoor te sit, en hierdie familie het graag gevoel dat Hannes Grinling het in hulle lewe baie ingesit, en hulle wil graag 'n mooi hulde bly kan ombring, en daarom gaan ons nou kyk na 'n PowerPoint, en dit is 'n bietjie langer as normaal weg, maar dit maak glad nie saak nie. Ons sit rustig agteroor, ons kyk daarna, ons luister na die mooie liede wat daar saam mee gespeel word. Dit is 'n geleentheid vir vertroosting en geleentheid om dalk ook hier en daar 'n sakdoek uit te haal en 'n traan te stort, wat ook 'n goeie ding is om te doen. So, kom ons spandeer hierdie volgende tyd saam, terwyl ons kyk na hierdie hildeblyk.
se sondag, ek weet, ek het baie harte seer gemaak, en baie al gebreek, en my gewete is gebrand. Ek het te veel keer gekies, ten rede en verstand, maar ek is uit oorleef, ek het oorgegee aan wie ek is. So hou die hemel op vir as ek kom, enig as die tyd vir my sal kom, dank is dit nie nou my ek spreek, dank is dit vandag nie. I hope the end.
For me, don't shed a tear. I've been set free, no need to fear. God spoke to me, my time had come. He made a way to bring me home. Don't cry for me, my pain is gone forever. Don't cry for me, my body's been made whole. Don't cry for me, we'll soon be back together. Don't cry for me, I'm well within my soul. I saw the light, I took his hand. We flew on high to the promised land. My soul lives on in a better place, with all his glory, with all his grace. Don't cry for me, my pain is gone forever. Don't cry for me, my body's been made whole. Don't cry for me, we'll soon be back together. Don't cry for me, I'm well within my soul. My pain is gone, please understand. My passing was in God's great plan. I'm with you still, each day and night. Just close your eyes, I'll hold you tight. Don't cry for me, my pain is gone forever. Don't cry for me, my body's been made whole. Don't cry for me, we'll soon be back together. Don't cry for me, I'm well within my soul. I'm in your heart, I feel your pain. Don't give up hope, our love remains. I'll wait for you at heaven's door.
Hy dis daar 'n magdom van pragtige herinneringe, nê? Wat 'n mens saam met jou kan dra en saam met jou kan hou. Ons gaan graag vir Andre van Deventer nou 'n geleentheid gee om 'n paar woorde te kom sê en ook bedankings te kom doen namens die familie. Net in sy sakdoek. Ja, soos julle almal weet, dat Manus was baie, baie na aan ons. En ek wil net so paar woordjies, ek gaan eers die bedankings doen. Dan sal ek by hom anders uitkom. Soos pastoor Tersius gesê het, het is vir my ook een baie groot voorreg om hier so te staan. Dankie, laat my al in my gevraagd om my bedankings te doen en een paar woordjies te spreek, is vir my eer om hier te staan. Het is nie lekker nie, ons sê vir hom anders tot ziens. Maar pastoor Tersius, baie dankie vir die diens en die hulp, die moeite, die tyd wat jy allemaal bygestaan het om die dienst te lei, het was een voorreg om na pastoor te luister. Dan wil ons vir Hilda baie dankie sê. Deur die moeilike tyd wat Omanus in die hospitaal was, het sy die heel tyd, ek meen dit is net ongelooflik wat sy gedoen het, die boodskap is na Sonja toe en allemaal toe. Sy het ons op hoogte gehou van Omanus, so ons het die heel tyd geweet. So baie dankie Hilda, ons waardeer het baie. Dan wil ons ook net vir Martens baie dankie sê, vir die begrafnisbrief en die goed, was een bykie hier en daar opsie ingetree, maar dit is nie so groot issue nie. En dan vir Sonja en Annerie, vir die leiding wat julle geneem het met die reëlings. Ek ben julle het net voorgevat en gegaan. Julle was baie sterk, julle het vir my al baie bygestaan, baie dankie daarvoor. En dan vir Salomieke, yes, hy sê het elke dag, elke liewe dag, boodskapies, oproepies, ek meen, sê het my al baie bygestaan, baie dankie Salomie. Dan wil ek ook net vir die namens die familie, dankie sê vir allemaal wat ek nou nie genoem het nie, ek meen, had soveel mense, boodskap is en goed gestuur en net bygestaan. So, as ek julle nie genoem het, nie baie dankie. En dan, vir allemaal wat van ver af gekom het, om hier te wees, en die mense wat nie is, nie, ek wil vir hulle ook sê dankie, hulle is nou nie om het te hoor nie, maar hulle het laat weet, hulle kan nie kom nie, kan het nie maak nie, soos pastoor ook gesê het, hierdie COVID ding, alles is net omver gegooi. So ja, as ek iemand uitgelos het, jammer alweer, maar baie dankie vir allemaal sy bystand en alles. Dan gaan ons nou by Omanus kom. Ek is maar een jachter, soos julle allemaal weet, en Omanus, sy ginsteling was een stukkie biltong. En so ek het altyd beskikking tot vleis, en ek het altyd vir my ietsie gebring as hy is en alles, en sy ginsteling was hou lekker stukkie eland biltong. En ek het een dag vir hom gestuur, ek bring vir ons eland, net vir hulle voice note van hoe man is speel wat hy vir my gestuur het. Baie, baie dankie toch, nou gaan ons weer biltong krijg. Dankie, baie dankie toch. Baie dankie. Ek praat met Soentjie. Nou ja, daai, dit is Omanus, hy kon nooit vir jou genoeg dankie sê
vir iets, as jy vir hom iets gegee het of gedoen het nie. En sy lag, ek meen, daar is net een lag soos 'n man is, en ons gaan dit nooit weer hoor nie, maar ons sal dit altyd onthou. Toe, ons ken hom Hannes al oor die 20 jaar, weet nie, 20, 22, ek weet nie, daar langs. So ons kom 'n lang pad, en ons het in die begin jare, en dan, toe hy nog so gevry het na ma en alles, en was sy gunsteling ding om vir ons te doen, 'n lekker ou pronsie, en dan nooi ons oor, en ons het 'n lekker ou pronsie, en ja, hy het ons altyd bederf, en hy wou net altyd goed wees vir mense. As hy iets kon doen vir iemand, dan het hy dit gedoen. Die laaste paar jare was het de instelling Saterdag, is ma en hoe man is by ons, dan sit rugby, dis braai, dis biltong, dis snacks. En ja, ons gaan het ongelooflik baie mis, maar ons sal het altyd onthou en koester vir die goeie mens wat hy was. En dag, daar is soveel staaltjies, ons kan die hele dag hier so staan en praat oor Hannes, en daar gaan nie een slegte woord wees van hom, is alles net goed. Ek onthou in die begin jare, as ons so by Male Darts gespeel het, dit was tot laat aan, jylle was ook Asselomie, klomp mense, en Hannes het sy darts gelaik, en as hy darts gooi, en hy gooi nou een slechte gooi, dan sal hy nou so maak, en sê, ach nee, koos man, dan praat hy met sy pa, en dan, so, dis goed wat ons sal onthou van Hannes. Ja, ons gaan hom mis, ons gaan hom ongelooflik baie mis. Ek het so van my ou papierkies afgedwaal, soos ek sê, ons kan heel dag hier so staan en praat. Maar oom Hannes, die laaste rukkie wat oom gekuier het by ons, was het, ek het die gevoel gekry, oom het geweet, dis nie meer lankie. Oom het baie kere vir my gesê, as ons daar sit en rugby kyk, en dan sê oom, as ek een dag gaan, ek wil julle moet bly wees. Oom Hannes, ons kan nie bly wees nie. Dis ongelukkig so, ons harte is baie seer. Maar ons sal jou onthou vir wat jy was, en ons jou nooit vergeet nie. Rus en vrede, my oom. Baie dankie. Oké, André, dit is altyd lekker as iemand een bedanking kom doen en jy hoor, het kom sommer so uit die hart uit, nee. Nou, ek wil baie graag vanoggend so paar gedagtes met u deel, wat hier op my hart gelê het. U weet, dood is 'n onderwerp wat ons eintlik maar graag vermy. Want mense beleef die dood as die beëindiging van lewe. Selfs al sou mense swaar kry, selfs al sou dinge nie so goed gaan as wat dit moet gaan nie, 95% van alle mense, as hulle keuse kan maak, sal hulle liewerste lewe kies bo dood. Nou waarom mense die dood vermy, is die onsekerheid daarvan, want die lewe soos hier in ons bekend, bring vir mense 'n mate van sekerheid, maar die lewe hierna is vir baie mense 'n groot stuk onsekerheid. Ons stel dit al in die Ou Testament op eintlik, as die Bybelskrywers daar skryf, en ek dink veral aan Jona wat toe hy daar so in die diepte donker te was, sê, Here, u moet my uit hierdie donker kuil uitred, want in die doderyk kan ek u nie loof nie. Daar was altyd 'n stuk onsekerheid en tot 'n mate 'n stuk vrees vir die dood. Maar jy weet, ek het verlede week by 'n begrafnis vir mense gesê, die dood hou geen vrees
of verskrikking vir gelowige mense in nie. Want ons verganklike liggame, lees ons daar in 1 Korintiërs 15, moet in hemelse liggame omskep word, wat nooit sal sterf nie. En wanneer dit gebeur, dan uiteindelik word die skrifwoord waar. Die dood is totaal uitgewis, want dit is heeltemal oorwin. O dood, waar is jou oorwinning? Dood, wat het van jou engel geword? Aan God kom dank toe, hy wat aan ons die oorwinning oor die sonde en die dood gegee het, deur Christus Jesus, onse Here. En ek het verlede week vir mense gesê, weet u wat, dat dood is eintlik maar net 'n sekonde lank. Dis soos 'n swaai deur. Jy maak jou deur hierdie kant toe en as jy deur die swaai deur geoop gestap het, dan lewe jy weer. Dis soos 1 sekond wat jy leef, jou oë toemaak en as jy dit weer oopmaak, is jy in 'n nuwe dimensie. So ons hier op aarde beleef en sal sê, ek sal sê, my vader is in 1983 oorlede, so vir my voel dit, hy gaan oor 2 jaar, 40 jaar lang dood wees. Maar nee, hy was net vir 1 sekond dood. Hy het onmiddellik net aangehou lewe. Want ons perspektief van lewe is dit wat ons aan hierdie kant van die graf het. En dit moet vir ons, en ek het dit in hierdie blaadjie gesien en ek het in julle harte gehoor, die troos wees. As 'n mens 'n geliefde hier in die COVID-tyd afgestaan het, Manus wat 'n hele lang ruk in die hospitaal was, kon hom nie sien nie, kon nie met hom praat nie, moes maar net hoor hy het gegaan. En dan voel 'n mens tot 'n sekere mate, ek voel so sleg om daaraan te dink, dat ek net 'n bietjie by hom kon wees nie, dat ek nie net sy hand kon vashou, toe hy daar die laaste asem uitblaas nie, maar die troos vir môre, is die oomblik toe hy daai asem hier uitblaas, toe staan die Here langs hom, en hy vat hom aan die hand. Hy was nie alleen nie. Hy was nie alleen toe hy sterf nie. En dis wat die skrif bedoel met die woorde, as hy daar sê in 1 Korintiërs 2 vers 9, wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor het en in die hart nie opgekom het nie, dit het God voorberei vir die wat hom lief het. Hannes Grinling, beleef nou wat Jesus gesê het, hy wat in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Dan verstaan ons skielik dat die dood is net 'n deurgang, het is net 'n portaal waardeur jy beweeg. Hy beleef nou Openbaring 21. Wat sê, ek het 'n nuwe hemel en 'n aarde gesien, want die eerste hemel en aarde het verby gegaan en die see was daar nie meer nie. Luister 'n bietjie. Ek het ook die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God uit die hemel sien neerkom. En ek het 'n kragtige stem van die troon af hoor sê, kyk, die tentwoning van God het nou onder die mense is nou onder die mense opgeslaan. Hy sal by hulle bly en hulle sal sy volk wees en God sal by hulle wees as hulle God. Hy sal elke traan van hulle oë afvee en die dood sal glad nie meer daar bestaan nie. Ook hartseer of smartkrete of pyn sal glad nie meer daar bestaan nie. Die ou dinge van die eerste lewe het verby gegaan. En hy wat op die troon sit sê, ek het dit alles nuut gemaak. Dis afgehandel. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En die een wat aanhou, sal al hierdie dinge erf. En ek sal vir hom 'n God wees en hy vir my 'n kind. Maar julle familie het spesifiek gevra dat ons 'n paar woorde uit Psalm 23 moet aanhaal vir oggend. En die eerste
gedagte wat by my opgekom het toe ek in Psalm 23 dink is vers 6. Wat sê, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Nou ons eerste gedagte is, dis solank ek hier leef, sal ek nou kerk toe gaan. Maar nee, in die huis van die Here tot in lengte van dae beteken in my lewe hierna ook. Hannes Grindling leef nou in die huis van die Here tot in lengte van dae, met ander woorde, tot in alle ewigheid. Psalm 23 vers 1 sê Dawid, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Die Here is my herder. Nou as jy praat van die Here as jou herder, dan sal jy verstaan in die Ou Testamentiese konteks dat die skape het aan die herder behoort, hy was hulle eienaar. En hier skep die Here 'n beeld om te sê dat ek is die goeie herder, julle is my skape. Ons behoort aan die Here. En jy weet, jy dink dalk, maar is maklik om vir Dawid te skryf, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Dit het seker met hom net goed gegaan, maar doen 'n bietjie moeite en gaan kyk 'n bietjie in Psalm 22, net voor hy Psalm 23 skryf. Hy het nie onder maklike omstandighede hierdie Psalm geskryf nie, of uit 'n gerieflike posisie van roem of rykdom nie. Nee, as ons die Ou Testament lees, het hy waarskynlik as vlugteling hierdie Psalm gedig. Hy moes alles agterlaat. Dawid ken die dodelike gevare. Koning Saul het hom vervolg, as ook sy eie seun Absalom. Hy het baie ontberinge geken en daardie tyd armoede, lyding en geestelike kwellings. Dan skryf Dawid in Psalm 22, dis hoe hy dit beleef het. My God, waarom los u my heeltemal alleen? Hy beleef, hy sê, u help my nie. Ek skreeu, maar u is weg. Ek roep die heeltyd, ek hou nie op met bid nie, maar daar is van u nie 'n teken nie, u is doodstil. Moet my nie nou alleen los nie, Here, want probleme oorstroom my lewe. Ek voel so ver van u af, terwyl ek hier in die nood sit, daar is niemand om my te help nie. Ek voel soos water wat iemand op die grond uitgooi, dit verdwyn in die sand. Ek het soos 'n riet gebewe, alles in my val uitmekaar. Dawid sê, ek is swak en moedeloos, daarom beteken ek minder as niks. Ja, ek is so min werd as 'n leë blik op 'n ashoop. My tong is so dik, sê hy, dat ek nie kan praat nie, en dan los u my ook nog, asof ek al klaar dood is. Dit wys vir ons, hy was nie op 'n goeie plek nie. Dit wys vir ons, hy het ook die smarte geken, die seer van verlies, net soos wat u en ek dit vandag beleef. Wat in midde van hierdie omstandighede het hy iets geleer, want hy was myself ook 'n herder, Dawid. Hy het ook myself skape opgepas. En hy het ons besef met hoeveel liefde het hy sy skape versorg. En dis dan in hierdie teksvers wat Dawid in hierdie omstandighede kom verseker hy ons dat te midde van al hierdie aardse leed en smart is die Here ons herder wat ons neerlê in groen weivelde en na waters van rus is ons heen lei. En daarom wil ek graag vanoggend vir julle wat 'n geliefde aan die dood afgegee het, kom sê dis nou seer en dis nou rou. Ek probeer in een oomblik maak of ek julle pyn voel of verstaan vanoggend nie. Hannetjie, ek het nog nie 'n geliefde eggenoot aan die dood afgegee nie, maar ek het wel 'n vader aan die dood afgegee toe ek maar 21 was. So ek weet wat dit is om daardie smart te beleef. Maar luister, ek wil vir julle sê, vir julle sê die Here vanmôre, ek laat jou neerlê in groen weivelde. Ek verkoop jou siel weer. Al gaan jy deur 'n dal van doodskade weer, hoef jy nie onheil te vrees nie, want ek is met jou.
My stok en my staf sal jou vertroos. Luister, hier is Psalm 23 eintlik soos dit bedoel is of vir 'n gewone mens in gewone taal. En ek wil dit graag vir u lees en daarmee vertrou ek dat julle die troos en berusting van die Here sal ervaar. Dit gaan so. Die Here sorg vir my soos 'n herder wat sy skape oppas. Ek het niks meer nodig nie. Hy gee vir my die heel beste van alles. Kos, veiligheid en vrede. Omdat die Here by my is, bekommer ek my nie. Wanneer ek moedeloos word, laat hy my die lewe weer anders sien. Hy gee my die krag om elke dag reg te lewe. Soos 'n goeie gids, lei hy my elke dag om te lewe volgens sy wil. Almal in my lewe kan sien hoe belangrik God is. Selfs wanneer die lewe vir my so donker word dat ek nie weet watter kant toe nie, sal ek nie bang wees of vrees dat hierdie probleme my sal onderkry nie, want U is altyd by my. Dit troos my dat U my lei en beskerm. U laat my veilig voel. Soos 'n gasheer sit U net die beste van die lewe vir my voor. Hulle wat nie naby U lewe nie, kan maar net verleë toe kyk. U behandel my soos 'n spesiale gas. Ek geniet alles in oorvloed. U sal vir my goed wees en my lief hê solank as wat ek lewe. En hier is my boodskap vir elkeen van u vanoggend. Die Here sal vir u goed wees en hy sal u lief hê solank as u lewe. En dan antwoord Dawid op daardie woorde wat die Here vir hom sê. En ek sal naby u lewe tot die dag dat ek doodgaan. Nou mense, in jare wat ek groot geword het, baie jare gelede, was dood eintlik iets raars. Mense het gesterf, maar hoofsaaklik weens natuurlike oorsake of ouderdom, hier en daar siekte. Maar ja, in die lewe waarin ons nou lewe, is nie een van ons verseker, as ons hier uitstap, dat ons môre nog sal leef nie. Daar is soveel onsekerheid in hierdie gebroke wêreld. En ons almal word eintlik vanoggend hier saamgebind deur een gemeenskaplike vyand wat oor die wêreld gekom het, hierdie COVID-19. Nie dat ons hom vrees nie, maar dit wat alles daarmee gepaard gaan, wat alles so omver kom gooi het, die inperkings en die onsekerheid oor mense se toekoms en hulle sekuriteit en hulle werksgeleenthede. Maar die Here sê, ek sal met julle wees tot by die volëinding. So ons hoef nie vanoggend hier uit te stap met vrees in ons hart nie. Ons hoef nie soos Dawid in Psalm 22 te voel, Here, U het ons heeltemal alleen gelos nie. Nee, ons kan net vanoggend op 'n plek kom van oorgawe waar ons vir die Here sal sê, waar U lei, volg ek gewillig. En ek sal naby U lewe tot die dag dat ek ook doodgaan. As dit dan vandag is, is ek gereed om te gaan. Beplan, julle wat jong mense is, hier is jong kinders vanmôre hier, beplan en leer hard op skool en doen julle bes in julle universiteite en julle wat jong getroud is en beplan asof julle nog 100 jaar het om te lewe. Maar leef asof julle nog net vandag het om te lewe. Sodat as die dood kom, ons net hierdie oorgang kan maak van die kant af tot die kant en die ewige lewe saam met die Here kan belewe.
Ag, ek wil nie veel meer tyd opneem nie. Ek dink hierdie pragtige woorde wat hier gesê is vandag, hierdie pragtige aanbieding het soveel alreeds vir ons gesê. Maar ek wil net graag hê jy moet 'n bietjie dink oor die ewigheid. As die woord van die Here sê ons leef tot in alle ewigheid. Moenie vergeet hoe lank dit is nie. Iemand het eendag gesê as die aardbol 'n ysterbal was en 'n swaalkie sou so een keer in 'n jaar by die ysterbal verby vlieg en sy bekkie net so teen die ysterbal vee en ergens in die verskiet na miljoene miljarde jare breek daardie ysterbal in twee, dan is daar van die ewigheid net een sekond verby. Dis die ewigheid. En weet jy die wonderlike daarvan is, of die verantwoordelikheid daarvan is, dat die Here die keuse waarin ek die ewigheid gaan deurbring, in ons eie hand gelaat het. Hy het die weg moontlik gemaak, hy het sy seun gegee, wat self die dood gesmaak het, soos wat julle dit nou smaak, in ons plek, sodat ons vir ewig saam met hom kan lewe, want weet dit gewis, of jy sonder hom sterwe, of met hom sterwe, maar jy gaan vir ewig lewe, of by die Here, of sonder die Here. En vandag, uit Psalm 23, hoor ek niks van 'n oordeel, of ek hoor niks van 'n raas, of 'n beklei van die Here met een van ons wat hier sit vanoggend nie. Nee, ek hoor net 'n sagte stem wat sê, kom na my toe, jy wat vermoeid en belas is. Ek wil jou rus gee. En as jy jou hart se deur vir my oopmaak, sal ek inkom en ek sal saam met jou maaltyd vier. Mag die Here vir u baie ryklik seën. Ons gaan luister op 'n baie unieke manier nou na 'n kerslied. En dan kan jy dalk nou wonder, maar hoekom speel ons 'n kerslied by 'n begrafnis? Maar net soos wat ons nou gehoor het, wat was Johannes se gunsteling, 'n stukkie kudu biltong. En hoe hy gesê het, dankie, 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 baie, dankie, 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 dankie. So was stille nag, heilige nag, sy gunsteling. En ek hoor hom vanmôre sê, dankie, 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 baie, dankie. Kom ons sit net so, en ons luister na hierdie lied. Daarna sal ons die reëling tref vir die heldeblyk wat gebring gaan word. Baie dankie.
Steeds reg is daar ballonne. So hulle gaan dit haal, nee. Nou maar goed. Ons is naby aan die einde van die verrigting hier vanoggend en ons vertrou dat dit vir u ook tot troos en seën was en ons wil graag baie dankie sê dat u die tydjie op 'n Saterdagoggend afgeknyp het om hierdie familie net te kom ondersteun en te kom bystaan. So wat ons reëlings gaan wees is dat ons wil baie graag so afskeid hier neem, so laaste huldeblykie gooi, so aan die linkerkant kom staan en dan wil ons vra of almal van u so om sal beweeg en by hierdie trappie sal afkom en dat u dan vir net 'n blommetjie sal neem en op die tafel sal neersit en dan beweeg u tot by die deur en daar sal 'n ballon vir u gegee word en hou u vas aan die ballon tot ons almal uit is en wanneer ons almal daar buitekant is, dan gaan ons die ballonne saam gelyktydig in die lug sit. Kan ek net seker maak sonder ek niks uitgelaat nie? Alles volledig. Kom ons sit net eers so en dan bid ons net saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir 'n plek soos hierdie waar ons kon saamkom. Ons luister na daardie lied wat praat oor kerkgebou en dan sê hy, dis die plek waar ons saamkom om ons kindertjies toe te wy. Dis die plek waar ons saamkom om te lag en bly te wees. Maar dis ook die plek waar ons saamkom om tot siens te sê. Waarom, Here? Omdat ons glo dat ons begin en ons einde in die naam van die Here is. En dis as ons dit beleef het vandag. Die Here was sommer net so naby aan ons. En nou is dit die gebed van my hart, Here, dat Hannetjie en haar kinders en kleinkinders en familie en vriende hier vandaan vandag sal gaan en dat hulle ten volle sal lewe, soos wat Hannes ten volle gelewe het. Hy wat in soveel mense se lewe 'n verskil gemaak het. Dat hulle daardie nalatenskap sal koester. En Here, ek glo met my hele hart, dis sy begeerte, dat het met hulle goed sal gaan. En ek wil graag 'n gebed van seën oor elke vriend, elke familielid wat hier saamgekom het uitspreek vanoggend. In die besonder vir hierdie jaar 2020 wat maandag op die 1 Februarie sy volle swang sal begin aanneem en sy koers sal begin vorm. En wil ons bid, Here, dat U vir ons gaan uitlig in 2021. En dat ons in 2021 sal ervaar dat ons nie meer afgaan of afgedruk word nie, maar vorentoe en boontoe gaan. Dat ons die guns en die seën van die Here sal beleef. Ek bid vanoggend, Here, dat U U hand van bewaring, beskerming en genesing oor ons almal sal uithou. En as U vertoef om te kom, wanneer ons die laaste dag van 2021 bereik, ons sal terugdink, die jaar het miskien vir ons op 'n moeilike noot begin, maar die Here het gesorg dat het op 'n hoogtepunt afsluit. Ek bid ook, Here, wanneer ons hier uitbeweeg vandag, dat U ook elkeen veilig sal lei na hulle onderskeie wonings, om ook daar saam met hulle families te wees. In Jesus' mooi naam. Amen. So, ons luister na 'n mooi lied wat speel en dan vra ons sommer vir die familie om dadelik so hier om te beweeg en te kom en 'n blommetjie te kom neersit en dan volg jy hulle almal en kry by die deur vir u daar 'n ballon en dan wag ons mekaar daar buite. Baie dankie, die Here seën u. Thank you.
wat breek, 'n traan wat rol. Dis die seerste seer wat niemand sal verstaan nie. Ek weer is tyd, my gemoed is vol. Ek wil nie hee, jy moet sien hoe ek huil nie. Met elke hartklop skree my siel hier binne my. Ek wil so graag hee, jy moet langer bly. Maar ek laat jou los, ek laat jou gaan. Al die spore na die reënboog, dit roep jou naam. Die drome wag, gaan haal dit nou. Ek sal hier wees as jy omkyk, om jou hoog te hou. Hierdie keer kan ek nie saam gaan nie, my lief. Ek laat jou gaan. Ek laat jou gaan. Ek's lief vir jou. Moet dit nooit vergeet. Ek sal 'n leemte wees wat niemand ooit kan vul nie. Ek kyk op na bo en ek weet, jy weet, jy sal veilig wees waar ek jou nie kan sien nie. Hier bly ek staan, hier moet ek stop. Ek vier die trane weg, so te glimlach op. Want ek laat jou los, ek laat jou gaan. Al die spore na die reënboog, dit roep jou naam. Nou, ek sal hier wees as jy omkyk, om jou hoog te hou. Hierdie keer kan ek nie saam gaan nie, my lief. Want ek laat jou los, ek laat jou gaan. Al die spore.